asof dit my eie ram is, en as my broer môre goed doen, dan is ons saam met hom bly. En ek dink dis wat die ding so bietjie anders te maak. Ons is regtig nie hier om kompetisie te wees vir mekaar nie. Ons is hier want ons het dieselfde visie en daar's 'n plek waartoe ons wil gaan met die teeling. Ons is 'n klomp teelers wat glo aan spanwerk en dis ook hoekom ons die beste moontlike mense aan ons kant probeer kry. Al die tegniese ouens, die BKB manne, Lewende Hawe en Wol. Dis hierdie ouens wat dit saam met ons een groot, die woord wat Marius altyd gebruik, kameraadskap maak. En dis hierdie dinge wat maak dat ons kan saamwerk. Jy kan alleenlik hierdie tipe van goed aanpak as die span om jou reg is. En as jy saam met die regte mense werk en almal het dieselfde positiwiteit en passie as jy en ons kan mekaar verstaan. Ons maak foute en ons sê partykeer die verkeerde dinge, maar die belangrikste is om op te staan en weer sterker terug te kom. Maar amper maar familie geraak op die einde, jy weet, as 'n mens begin uitsien vir nasionaal en geleenthede soos die, dan moet jy weet, ek dink party van my gesinslede sal sê ek het 'n probleem as dit by die skaap kom, maar dis regtig net 'n passie en ons geniet dit verskriklik baie. Ons wil ons kliënte treat, maar ons wil nie 'n prestige veiling van die ding maak nie. Ons wil nie 20 diere aanbied met 20 ooie en rekordpryse kry nie. Dis nie wat ons wil doen nie en dis definitief nie wat ons visie is nie. Ons visie is om soveel as moontlik mense in die veld te kan voorsien met ramme, goeie ramme wat kan werk en 'n pad met soveel as moontlik mense te loop. Ons wil nie 'n prestige veiling van hierdie veiling maak nie waar ons naderhand te duur raak nie. Die mense kan môre dit self kom beleef en weer eens, dis 'n ikoniese ding wat ons opgesit het, ek en Jan. Natuurlik saam met ons vrouens, en ons sien uit om môre almal daar te onthaal en ek hoop regtig julle geniet dit. Ek is seker julle sal.